Want sê hulle, Suid-Afrika verbreek al vir baie jare hierdie AGOA ooreenkoms en die riglyne van hoe dit binne in 'n land moet funksioneer sodat dit werklik tot voordeel van die land kan dien en nie net tot voordeel van sekeres nie. Die Amerikaanse Kongres noem dan ook vir Suid-Afrika en ek haal aan, 'n ethno-nationalist gangster regime. En ek sê eintlik, sjoe, het niemand dit dan sien kom nie? Ek weet nie wat is die voorwaardes van AGOA nie. Ek dink baie mense weet werklik wat is die voorwaardes om deel te neem aan hierdie vergunning vir uitvoere na Amerika toe. Min mense weet en die regering het maar net voortgegaan en hulle eie ding gedoen ten spyte van al die waarskuwings wat waarskynlik al deur die jare aan hulle gerig was oor die nakoming van die vereistes van die AGOA.